Jolanda woon in New York. Sy werk vir Yahoo. Sy het 'n aardige troeteldier, 'n eystervark. Sy gaan kyk graag hoe speel die New York Yankees bofbal. Maar dit is nogals duur en sy is glad nie ryk nie. Sy kan nie vir eystervark saamneem nie. Op 'n dag het sy besluit, genoeg is genoeg. Dit het tyd geraak om aan te beweeg. Hierdie geel eysterperde van New York, wat heeldag sulke harde geluide maak, raak nou een te veel vir my. Ek dink ek gaan verhuis na York in Engeland. Ek wil graag my drome bewaarheid om eendag briljant te wees met ijskaats. Jolanda reis na York. Eystervark voel baie meer op sy gemak daar. Sy sit rustig en doen navorsing oor die beste plekke om te leer ijskaats. Sy besef dat dit 'n yslike droom is en dat sy nog 'n paar plekke moet besoek en met 'n paar mense sal moet gesels. Terwyl sy nadink, speel sy met haar jou-jou. Die mense in York is baie vriendelik. Hulle nooi haar en Eystervark om saam met hulle die kasteel te besoek die volgende dag. Jolanda kan nie wag nie. Troeteldiere, insluitend eystervarke, word nie toegelaat binne in die kasteel nie. Maar Jolanda het 'n heerlike dag saam met haar nuwe maats by die kasteel. Hulle wys vir haar elke toring. Sy merk op dat baie van die meubels en oudtydse wapens met yster gemaak is. Dit was een van die mees algemeenste metale. Hulle maak ook die lemme van yskaatse met yster en vyl dit vlamskerp. Jolanda leer elke dag nuwe dinge. Jong Jolanda, ons sal jou eerder aanraai om IJsland toe te trek. Die mere en riviere is die heel jaar vol ys. Dit is die perfekte omstandighede om jou droom waar te maak. Maar eers 'n bietjie oefen. En ons weet nie of Eystervark daarvan sal hou nie, lag haar maats. Op aanbeveling van haar maats sluit sy aan by die gimnasium in York. Sy begin sommer dadelik hard te oefen om haar droom te bewaarheid. Eystervark moedig haar aan. Niks in die lewe kom maklik nie, Jolanda, maar daar is een plek wat jy beslis moet gaan besoek voordat jy op pad is na IJsland. Die Yeti op Everest het altyd kosbare motiverende boodskappe, hoor sy vir Eystervark sê. Sy is vreeslik opgewonde. Is jy die Yeti? Jy lyk vir my so bietjie stekelrig met daardie eystervarkpenne op jou rug. Jolanda skrik somme toe sy haar eystervark troeteldier sien. Nee. Ek het maar net saam met jou gekom, Jolanda, om vir jou die pad te wys. O ja, en ek het gehoor hulle het baie lekker rys waarin ek kan smil hier in die Himalaya gebergtes. Die wyse Yeti woon by die voet en end van die Everestberg. Gaan kyk maar self, jy sal nie spyt wees nie. Vat my net saam, Jolanda, antwoord die eystervark. Yeties, ek dink ek is besig om mal te raak, mompel Jolanda terwyl sy voortbeweeg. Jolanda, ek het gehoor van jou yslike droom. Aanhouer wen. Die lewe is 'n reis. Leef elke dag voluit. Vergeet van jou verlede. Jou toekoms lê en wag vir jou. Jy is baie wys. En daar verdwyn die Yeti so vinnig soos wat hy gekom het. Jolanda is vol energie. Sy voel sommer soos 'n eystervrou superheld. Sy besluit dadelik om vir haar 'n woning te gaan soek in Reykjavik, die hoofstad van IJsland. Dit is sowaar die wonderlikste plek waar ek nog ooit kan oefen om te ijskaats. Kyk, ek kan al met my hele lyf in die rondte draai. Om vorentoe te beweeg raak al hoe makliker. Konsentreer, hou vas en in die rondte. Sjoe, nou is ek darm bootyd. Dankie, dankie. Lag Jolanda as sy dink aan haar medaljes wat sy gaan inpalm. Ek het my nou darm vergaap aan al jou rondom talies, Jolanda, en jy het jou troeteldier Eystervark saamgebring om jou te ondersteun, sê Ysbeer. Die y-klank kan op twee maniere geskryf word: die stertjie y of die e en i klank langs mekaar, en dit vorm 'n splinternuwe klank wat 'n y genoem word. Die y-klank noem ons ook 'n diftong. Slim, né? Sê agter my aan die woorde wat met die lang y begin. Rys. Dit is die rys wat ons eet. Lei. As 'n mens seer gekry het, dan lei jy so bietjie. Ys. Ek gooi ys in my koeldrank. Nou gaan ons kyk watter woorde word gevorm met die e en die i klank wat saamgevoeg word om die y klank te vorm. Reis. Ek reis van hier tot in die Kaap. Lei. Ek lei my troeteldier Eystervark aan 'n leiband rond. Eis. Ek eis dat jy my geld teruggee. Jolanda en Eystervark verdien 'n ruskansie. Hulle gaan sit langs die ysmeer en drink 'n heerlike glasie yskoue koeldrank. Dankie Jolanda en Eystervark dat julle vir ons geleer het van die y-klank. Ons is opgewonde om julle te sien in die volgende video hier op die Opvoedkundige Kindervideo YouTube kanaal. Totsiens maats!